Môre julle. Welkom by Crosstalk, waar ons stil staan voor die kruis. Dis Goeie Vrydag vanoggend wat ons Jesus se dood herdenk. Afgelope 2 weke het ons gaan gesels en gedink oor die woorde wat Jesus aan die kruis gesê het toe hy op sy laaste was. Die laaste woord van Jesus aan die kruis voor hy sterf is: Vader, in U hande gee ek my gees oor. En dan sterf hy. Die Bybel sê, na hierdie woorde het hy sy laaste asem uitgeblaas. Hierdie woorde, ek gee oor. Jesus se laaste woorde. En die wêreld gaan staan stil. Want Jesus is dood en alles stop nou. Het is klaar. Het is verby. Op 'n manier is hierdie laaste woorde van Jesus amper die heel belangrikste woorde, want alles maak nou klaar. Ek gee oor. Maar dit word ook die eerste woorde. Want dis die eerste woorde as jy die Here wil volg, ek gee oor. Die eerste woorde wat jy, as jy op jou laaste gekom het en nie meer kan nie, en nie meer wil nie, en nie meer wat om te doen nie, ek gee oor. Daar's geen kragtiger woorde as dit nie. Kyk, vir nie een oomblik moet ons die wreedheid van die kruisdood miskyk en vinnig daarby verbypraat nie. Maar Jesus neem hierdie wrede boosheid, hierdie evil, en hy neem die heel slegste wat mense kan doen en draai dit om in die beste kans. Sodat ons nooit magteloos alleen hoef te wees nie. Want oorgee is die kragtigste gebed wat jy kan bid. As Jesus gekruisig word, dan skryf Pilatus op 'n bord bo kan die kruis: Jesus van Nasaret, koning van die Jode. In Hebreëus, Latyns en Grieks. Met ander woorde, almal wat daar verbystap moet dit kan lees. Nou in Hebreëus is dit Yeshua HaNazarai Vemelech HaYehudim, 'n afkorting vir Yahweh. So per ongeluk of heel toevallig of doelbewus skryf Pilatus God se naam bo Jesus. Hier is God. So as ek vanoggend bid saam met Jesus, Vader, in U hande gee ek my gees oor, dan gee ek dit oor aan die koning, aan die God van hemel en aarde. Dis hoe groot hierdie oomblik is. En dit sal great wees as jy vandag net bietjie daarmee loop. Moenie te vinnig by hierdie oomblik verbygaan nie. Dink daaroor. Bid dit. En kom Sondag kerk toe, dat ons daar begin met wat beteken dit as ons sê ek gee oor. Mooi loop.